Wat vat dit vir 'n huwelik om te kan bly staan wanneer die grootste vloed kom? Gewoonlik begin stories maar met lank gelede. Hierdie een is nie so lank gelede nie. Het hier so op hierdie selfe plaas, net so eentjie onder toe, so mooi ou groot marula boom gestaan. En so hoor onder hom met 'n paar riete gestaan. En eendag toe raak hierdie groot marula boom en een van hierdie riete aan die stry oor wie nou eintlik die beste en die mees waardevolle is. En daai marula boom sê maar jy moet dan 'n bietjie kyk vir my hoor. Kyk 'n bietjie my bors en kyk 'n bietjie my middel en kyk 'n bietjie my bene. Kyk hoe stewig staan ek. Kyk nie jouself riet en daai riet het homself so gekyk en sê, jy is seker maar reg. Die marula boom sê, ja, check het my wortels. As jy net my wortels kon sien, dit gaan so diep onder die grond in. So, weet jy wat, niks kan my aanraak nie. En die riet het so gestaan en gekyk en sê, ja, is seker so. En toe so paar dae later, toe kom hier 'n verskriklike vloed hier in Barmbad. En weet jy, een van die goed wat my opgeval het, is dat die eerste ding wat by my verby gespoel het, was 'n marula boom. En weke later toe ons kon inkom, en ek kom by die plek verby waar die marula boom altyd gestaan het, te staan die klomp riete nog daar. God beskerm hierdie agste wonder van hom, hierdie huwelik, hierdie konsep van huwelik wat hy gemaak het, van 'n man en 'n vrou wat een word. Hy beskerm dit, deur vir hulle te sê, vra my hulp. Dit beteken, as hy vloed kom, wees soos daai riet wat saam net so 'n bietjie buig voor God. En dan gaan die vloed by jou verby en dan staan die riet weer regop. As jy elke dag daarvan bewus is dat die God van liefde vir julle twee een gemaak het, dan gebeur daar elke dag iets wonderliks in jou lewe. Julle buig saam voor God en julle bly staande in watter vloed daar ook al kan kom. Daar is niks wat ons kan skei van die liefde van Christus nie. Nou kan julle twee saam hardop agter my dan aan sê. Ons beloof, ons sal hom vra vir hulp. Ons sal hom vra vir hulp. Ons sal uit sy vloed van liefde leef. Ons sal uit sy vloed van liefde leef. Julle, dit is dan nou vir my 'n baie groot voorreg om in terme van die wet van ons land en voor God wat liefde is, julle as man en vrou te verklaar. Vriende, die egpaar van 'n skuif. Jy moet haar nou soen. Only pleasure on the way, like a treasure life is leading me to. Well, I don't know how there could be another way when it's so good. Hold on, babe, I won't let go. You don't know, the truth is that you got me. That it don't make any sense. Oh, and it wasn't in the plan. You add it all up, you and me together, and there's a whole lot more than we'll ever understand. So hold on, baby, I won't let go. You don't know, the truth is that you got me.